Goeiedag mense, vandag gaan ek julle my beste boere patent wys van die jaar. Aangesien ons in 'n baie groot droogte is hierdie jaar, as al reen druppels val buite, hardloop ons gedurig reenmeters toe. Maar dit is nie altyd maklik om te kyk hoeveel dit gereën het, terwyl dit nog reën het. En die donder weer en modderspel buite maak het ook nie baie lekker om te gaan kyk hoeveel dit gereën het nie. Maar ek het 'n oplossing gekry vir daardie probleem. Ek het 'n ingeboude reenmeter geïnstalleer in ons huis, dat ek nou recht die dag gaan kyk hoeveel dit gereën het. En om te toets, daar is nie baie weer buite vandag nie, soos ons, ek gaan nou maar vir julle wys hoe dit werk. Het ons hier so 'n bietjie presies 60 mm se reën in 'n bottel wat ons nou gaan wys wat ons gaan doen. OK, daar is ons reën byna op die dag, soos my klein broer die bottel vashou. Want daar is die reën met 'n weg langs hom geïnstalleer. OK mense, ons reën by het tans gekom. Gaan nou vir julle wys hoe lyk dit soos dit begin reën het. Wat presies 60 mm in, so soos jy kan sien, gaan hy nou daar so eindig om te wys dat die reënmeter presies werk, soos wat hy moet. Hy gaan. En daar raak hy 60. Is hy in. My reënmeter in die huis geïnstalleer, kan ek enige tyd van die 24 uur wat 'n dag het, kyk hoe dit gereën het. Dankie.